Stuur nou die lig in die waarheid, Here. Laat dit ons lei. Ons bring by u heilige berg, by u woninge. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, die Here het ons gegroet toe die seën uitgespreek is. Kom ons antwoord dankbaar op die Here se groet. Ons sing tot lof van die Here, Psalm 146 vers 1 en 6. Prys die Here, loof en prys hom en dit wat daarop volg. Psalm 146 vers 1 en 6. Sisters, ons is dankbaar, saam in Godse teenwoordigheid. Toch is dit die sonde wat ons diens bedreig, deur die wet leere mens wat sonde is. Kom ons toets ons levens aan die wet van die Here en vergewis onsself opnuut van hoe skuldig ons allemaal teenoor God en teenoor mekaar staan. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van aan die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring, dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie,
Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing uit Psalm 130 vers 1. Uit dieptes van die duister roep ek u smeekend aan en dit wat daarop volg, Psalm 130 vers 1. Sisters, nadat ons ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Kom ons sing Gesang 199 vers 1 en 2. Loof die Here uit die hemel. Loof hom deur wie ons bestaan en dit wat daarop volg. Gesang 199 vers 1 en 2.
uit die Markus Evangelie, Markus hoofstuk 16 van vers 12 tot die einde van vers 18. Met die woord van die Here voor ons oop, en terwijl jullie net so sit, broers en sisters, kom ons bid saam. Here, o Here, die woord is oop. Maar as dit net mense is wat lees, dan is dit een goeie boek om te lees. Kom u deur u gees aan die woord en praat met gelovige mense. Is dit deur die wonderwerking van u genade, u self wat aan die woord kom. Daarom is het ons bede, Here, dat u ons nou sal stil maak. Want u het beloof, daar waar twee of meer in die naam vergader, daar is u teenwoordig. Meer nog, u noem hier die u woord. En al is dit dan een mens wat het lees, en mense wat het saam lees, is dit u self wat aan die woord is. Laat ons daarom, Here, met die nodige aandag en erns luister na dit wat u nou vir ons gaan sê. Dit bid ons nie net vir onszelf nie, maar vir al die bijeenkomste van gelowiges, al die erediensten waar dit ook al mag wees. Amen. Daarna het Jezus met een ander voorkomst aan twee van hulle verskyn terwijl hulle op pad was naar die platteland toe. Hulle het vir die ander disciples gaan vertel, maar die het selfs vir hulle ook nie geglo nie. Later het Jezus aan die elftal self verskyn terwijl hulle aan tafel was. Hy het hulle verwyd oor hulle ongeloof en hardheid van hart, omdat hulle die wat na sy opstanding hom gesien het, nie geglo het nie. Hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. Die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo. In my naam sal hulle duivels uitdrywe. In ander tale sal hulle praat. Met hulle hande sal hulle slange optel. En sal hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Hulle sal siekes die hande oplee en die sal gesond word. Tot sover uit die woord van die Here. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly vir ewig staan. Kom ons sing saam uit gesang 415 daarvan verse 1 en 2. Jezus leef en ons met hom dood. Wie sou vir jou nog bewe? En dit waarop volg. Oh,
Jezus het opgestaan. Dit is die berug wat van meer as een oord af die ore van die elftal bereik. Elf onthou, want Judas Iskariot het weens sy verraad selfmoord gepleeg. En nou is hier die elftal by mekaar en hulle kry berig van Maria Magdalena en van die Emmausgangers en hulle glo nie. En dan verskyn Jesus aan hulle en hy verwyd hulle. Hy verwyd hulle in die eerste instantie omdat hy vir 3 en 'n bietjie jaar hulle voorberei het vir hierdie oomblik. En nou is die oomblik daar en hulle glo dit nie. Het is nou daar die tyd tussen die opstanding en wat die toekoms mag bring. Ons weet dat Jesus 40 dae na sy opstanding hemel toe sou vaar. Maar in die tydperk van 40 dae sou Jesus op verskillende plekke, op verskillende maniere, aan verskillende mense verskyn en vir hulle bewys lewer daarvan dat hy opgestaan het. Soveel so dat Paulus in 1 Korintiërs 15 die eerste paar verse 'n lys kan gee van mense aan wie hy verskyn het. Daar's met ander woorde 'n lys wat die omgang gedoen het. Jesus het aan hierdie mense verskyn. Daar's geen twyfel nie. Die dood is oorwin. Maar wat nou? In hierdie tyd tussen opstanding en hemelvaart is dit die wat nou tyd. Ons weet presies hoe lank dit is. Op die kerklike jaar is dit 40 dae. Maar die wat nou tydperk tussen die opstanding van Jesus en die tweede koms, die tydperk tussen nou en die einde van tyd, is onbepaald, onbekend. Die disippels moes eers reggemaak word om 'n werk te gaan doen. En ons gaan nou by hulle werk kom. Maar na die uitstorting van die Heilige Gees leef ons in daardie tyd tussen die belofte van die wederkoms en die gebeurtenis self. Ons weet nie wanneer dit gaan wees nie. En dan is dit baie mense wat spoed verloor, wat begin ongelowig word, wat anders begin leef, gewoon omdat hulle nie weet wat om mee te glo nie. En in hierdie tyd is ons nou en moet ons besig bly. Maar hoe? Kom ons gaan kyk na Jesus se optrede teenoor sy disippels. Kyk of ons iets daarvan kan toepas op onsself. En onthou, dit verskil so bietjie op 'n paar plekkies van hoe dit in Matteus, in Markus, in Lukas en Johannes vertel word en selfs dit wat alles in Paulus se briewe vertel word. Maar dis omdat dit die verskillende perspektiewe is. En vir Markus is die volgende belangrik, en dit is eerstens dat hy aan hulle verskyn het terwyl hulle aan tafel was. Dan is sy eerste ding wat hy doen is om hulle te verwyd vir hulle ongeloof. Hy verwyd hulle vir hulle ongeloof en hardheid van hart omdat hulle nie wil hoor en glo wat vir hulle gesê word nie. Ten spyte daarvan dat hulle vir so lank voorberei is vir hierdie gebeurtenis.
Maar broers en zusters, hierdie verwyt is baie harder as wat een mens sou wou dink. Jezus verwyt hulle, omdat hulle die sleutel gekry het en om nie gebruik nie. Watter sleutel? Wel, daar word gepraat van die Messias geheim in die Markus evangelie. Daar is ietsie vreemds wat die hele tyd na geskimp word, maar nooit reguit gesê word nie en nooit heeltemal verstaan word nie, omdat die sleutel om hier die saak te ontsluit nog nie beskikbaar is nie. En dit is die geheim van wie en wat en hoe die Messias is en verstaan moet word. Jesus verwys daarna, maar die disippels kan het nie begryp nie. Jesus praat openlik daaroor, maar niemand kan het verstaan nie, want om werkelijk waar te verstaan wat Jesus gesê het, moet hy eers die dood oorwin. Dis eers na die opstanding wat die Messias geheim verstaan kan word, wat mens kan teruggaan en teruglees en alles wat ook in Markus vertel word en verstaan, so dis waarin Jesus op pad was. Hierdie Messias geheim is nou ontsluit. En hier sit mense wat nou gehoor het, hulle het al die kennis, hulle is voorbereid, en hulle glo nog steeds nie, en dan moet Jesus kom en hy moet aan hulle verskyn. En hulle wil het nie glo nie, en dan sê hy vir hulle, dit is nie goed genoeg nie. En sonder om dit van hulle verder te verduidelik, gee hy dan aan hulle opdrag, want hulle klaar die sleutel. Hulle het klaar die sleutel tot die koninkryk, en dit is die opstanding, die kennis van die opstanding wat alles laat sin maak. Dit, broers en susters, is vandag nog so die waarheid. In 'n wêreld waarin niks werklik sin maak nie, is daar ietsie wat alles laat sin maak. En dit is die opstanding. En in hierdie geval nie net Jesus se opstanding, maar ook die opstanding waarna elkeen van ons kan en mag uitsien. Die wederkoms, in hierdie wat nou tydperk is dit die een ding wat ons verseker weet, al maak niks anders sin nie, ons kan sin maak daarvan dat ons op pad is daarin. Daarom ook dan die opdrag wat gegee word, gaan uit en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Jesus hoef nie meer die evangelie te verduidelik nie, hy het vir hulle die evangelie al die verskillende gedeeltes van die legkaart voor die tyd gegee, maar het was 'n geheim en toe die opstanding plaasvind, toe is dit die sleutel wat alles ontsluit, wat al die dinge in plek laat val. Hy hoef nie vir hulle die inhoud van die evangelie te gee nie, hulle het al lank al daar die inhoud, hulle het daar die kennis. Die evangelie is 'n eenvoudige een, dit is 'n blye boodskap. Gaan en verkondig aan alle mense, dat die mens wat 'n sondaar is, en totaal verlore was, nie meer verlore is nie, want die Seun van God het mens geword, elke sondaar sy skuld op hom geneem, hy is gekruisig, hy het gesterf, hy het ons straf op hom geneem, en daarom het hy in ons plek dood gegaan. Maar meer nog, hy het opgestaan. Hy het die dood oorwin, sodat ook elkeen van ons die lewe kan hê. Dis die evangelie. Dis die kern van dit waaroor ons by mekaar kom. Dit is dan wat die disippels en ook ons moet gaan doen. En dan kom
een woord wat voor zoveel mensen een struikelblok is. Wie tot geloof kom en gedoop is, zal gered worden. Dat is die goede nieuws, dat is die evangelie. Glo, als je gedoop is, is je gered. Wie niet glo nie, sal veroordeel word. Dis die andere kant van hierdie muntstuk. Allemaal hoor die woord, die wat glo word gered. Maar die evangelie het in hom opgesluit ook hierdie woord van oordeel. En om opgesluit is ook dat wie niet glo nie, wie nie hier die evangelie wil aanvaar nie, die wordt veroordeel. Staan onder die oordeel van God, bly onder die oordeel van God. Ons zou, ja misschien behalwe vir ons aardsvijanden, graag wou dat allemaal gered kan worden. Ons zou graag wou ons eie reels rondom hierdie redding skryf, maar die reels vir die redding is baie makkelijk. Het is so makkelijk om gered te word, broers en susters, jy hoef niks te doen nie, want is klaar vir jou gedoen. Hoor die evangelie, glo die evangelie, wees gedoop en jy is gered. Het is louter genade. Daar is niks wat ons kan doen om hierdie redding te bewerkstellig nie. Ons hoef God nergens een handjie te gee of een bykie raad te gee of goeie voorstellen te maak nie. Dis klaar gedoen. Dan sê hy, die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo. Nou is het interessant, broers en sisters, dat van die tekens word voorwaardes en van die ander word geïgnoreer, maar voor soveel mensen word dit een toets, terwijl geen toets moontlik is nie. Daar is voor soveel mensen een nieuwe struikelblok wat gestel wordt. Jezus het nou net gesê, hy het klaar gesê, wie glo en gedoop is, is gered. Nou gaan die mense en hulle plaas daar die woord, die een kant in die verkondiging van die evangelie, en dan is daar kerke waar dit gebeur, dat mense sê, ons moet duivels uitdrywe. As jy dit nie kan doen, is jy nie 'n gelowige nie. Daar is die wat sê, in die Here se naam moet julle in ander tale praat. Ons ken allemaal mense, baie naby aan ons, wat van hierdie tale praat, hierdie absolute voorwaarde gemaak het tot redding. En ja, hulle kan ook in die naam van die Here duivels uitdryf. En dit, terwijl op die ou einde, in die naam van die Here duivels uitdryf, eindelijk maar net beteken, julle het mag ook oor die bose, julle kan die bose uit julle eie levens uitdryf. Dit is moontlik om een leven van heiligmaking te beleef. En dieselfde geld, broers en susters, rondom hierdie in tale spreek. Jezus het ons nou net die opdracht gegee, gaan verkondig dit aan die hele mensdom. Maar snaaks genoeg nie, allemaal praat Grieks of Latijn nie. Ja, dit was een wereldtaal, maar daar was nog mensdomdele wat nie hier die tale gepraat het nie. Die tale waarin Jezus mense wil laat praat, is die tale van ander mense, sodat die evangelie gehoor kan word. Maar dit het iets anders geword. Snaaks, die volgende een word deur 'n klein groepie fanatici beoefen. Met hulle hande sal hulle slange optel, en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Hierdie woorde word een kant geskuif. Dit word deur 'n klein groepie gelowiges wat in hulle erediens dan slange het,
wat hulle optel en ge wat hulle drink, om te kan probeer bewys dat hulle aan hierdie voorwaarde voldoen. En dis nie 'n voorwaarde nie, dis 'n teken, dis iets wat kan gebeur. Dit het ook gebeur. Dit het gebeur dat Paulus gedink het dis 'n stok en toe sit 'n giftige slang wat hom gepik het. En hy het nie dood gegaan nie, want hy het nog 'n werk gehad om te gaan doen. Dit gaan nie spesifiek net oor slange nie, dit gaan oor al die lewensgevare. Al die lewensslange wat daar is, en broers en susters, kom ons wees eerlik, as ons gaan terugkyk in ons eie lewens, is daar baie lewensslange wat ons nie gepik het nie. Ons is ten spyte van krisisse in ons lewens nog hier. In hierdie wat nou tydperk tussen opstanding en hemelvaart, wat eintlik ook vir ons is die tyd tussen koms en wederkoms, simbolies daarvan, broers en susters, moet ons onsself gaan toets elke keer aan die evangelie, en dan is dit baie duidelik dat ons moet oppas om van dit wat hier staan 'n voorwaarde te maak wat het nooit kan wees nie. Snaaks genoeg, hulle sal siekes die hande op lê en die sal gesond word, word op die ou einde 'n voorwaarde vir baie mense. Kom ons vergeet vir 'n oomblik van die gif en ons vergeet van die slange, maar hierdie ander klomp van duiwels uitdryf, dit is daarom maar skouspelagtig. Mense wat in tale kan praat, is daarom maar verskriklik vermaaklik. En mense wat ander kan gesond maak, is daarom maar opspraakwekkend. As jou geloof sterk genoeg is, kan jy met 'n helikopter na Kaapstad toe vlieg en 40.000 mense kry om saam te bid en dan sal dit reën. Ja, ons maak van dit wat tekens kan wees van God se genade, maak ons voorwaardes. En telkens vergeet ons dit waaroor dit gaan. Telkens word die fokus verskuif. Dit is nou net hier gesê, dit is gesê. Gaan en verkondig die evangelie. Wie glo en gedoop word, sal gered word. Wie nie glo nie, word veroordeel. Dis dit. Maar nou word gekyk na al hierdie ander tekens en voorwaardes wat dan nou skielik gestel word. En dan word dit 'n geloofsmeerwaardigheid. Ons spreek in tale. Ek het al genees. Maar meer nog, dit word op die ou einde 'n manier om mense tot redding te bring, sê hulle. Ja, gaan en genees mense en dan sal jy sien hoe begin hulle almal te glo. Gaan en bid vir reën en laat dit reën en sien hoe begin die mense dan te glo. Broers en susters, dis tekens wat kan plaasvind en het al in die verlede plaasgevind. Daar's nou nog vandag mense wat sommer net so taal aanleer en dan die evangelie kan gaan verkondig. Ander wat dit nooit sal kan gaan doen nie. Tussen ons is daar geleenthede waar lidmate, ouderlinge en predikante by 'n siekbed gestaan het en 'n gebed gedoen het. En iemand het genees geword. Ja, ek sal nie verbaas wees as hier vanoggend in die kerk iemand is wat kan sê, ek moes al dood gewees het. Maar gebed het gemaak dat ek hier is nie. Maar dis nie tekens. Dis nie die kerre nie. Ons moet teruggaan na hierdie fokus toe. Verkondig. Kry mense om te glo, en as hulle glo en gedoop is, is hulle gered. Dis waarmee ons moet besig wees. Dis die evangelie. Dis wat die Here van ons verwag.
moet nie jou ore uitleen aan diegene wat dan nou een klomp ander voorwaardes en vereistes en toetsstene daar wil stel nie. Die woord van die Here is goed genoeg. Wie glo, sal gered word, sê die Here. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons glo. Bewaar ons daarvan dat ons sal begin twyfel op grond van mense voorwaardes, mense vereistes, mense maaksels. Jy hou ons getrou aan die evangelie. Bewaar ons van 'n hardheid van hart en 'n ongeloof. Ons bid, Here, vir ons as gemeente en dit wat ons doen. Ons dra nie op ons lidmate wat met vakansie is, dat jy hulle veilig weer terug sal bring. Ons dankie vir die verhoudings waarin ons mag staan. Here, ons moet erken, ons is nie altyd ewe hard besig om in hierdie verhoudings te werk nie. Partykeer aanvaar ons as vanselfsprekend die verhouding met 'n ouer of 'n kind, 'n lewensmaat, 'n vriend of 'n vriendin. Help ons, Here, om ons verhoudings te koester en daaraan te bly werk. Ons dankie, Here, vir hulle wat gesond geword het en op die pad van gesond word is, maar ons bid ook daarom vir hulle wat siek is. Ontferm u oor hulle. Ja, Here, ons weet, daar is ook siekbeddens wat sterfbeddens gaan word. Ons bid u troos en genade as gawe aan elkeen wat by so bed moet gaan staan. Heer, ons is nie net na liggaam wat ons deur siekte geteister word nie, maar ook na gees. Baie keer kan ons dit wat na liggaam teister so maklik noem en raak sien en raak sê. Maar dinge soos angs en depressie en geestesversteurings, die het ons ook. Maar dit is ons gees wat lei. Maar ook daar mag ons vra vir troos en versorging en vir genesing, Here. Partykeer met 'n wonderwerk en so baie kere net met 'n nuwe lewenstyl of medikasie. Maar in dit alles, Here, is daar dan verligting en ons dankie daarvoor. Ons bid, Here, vir ons land, vir vrede. Ons bid, Here, dat jy sal werk in die harte van hulle wat in die politiek moet voorloop. Vir alle hulle wat die krag en mag op hierdie stadium in hulle hande het, en dan hulle wil vergryp aan ons eiendom, dit wat aan ons toe vertrou is. Here, lei hulle tot beter insigte. Wees ook, Here, met hulle wat slagoffers is van geweld en misdaad. Bring ook daar, Here, 'n kentering, 'n wetstoepassing en 'n wetsgehoorsaamheid, sodat ons in vrede u mag dien. Dit alles bid ons, Here, met die ernstige bede dat ons erken dat ons sondaars is, maar daarmee saam die dankbaarheid dat ons vergifnis ontvang. Alles in Jesus naam, amen. Ons sing gesang 244 vers 1 en 4. Alles is genade, onverdiende guns alleen en dit wat daarop volg.
vang naar die Seun van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.